aan die Weskus, Saldanha Staal, is huis toegestuur om arbeidsonrust te ontlont. Die project van 6000 miljoen rand is tot stilstand gedwing. Miljoenen randen se skade is aangerig en nog meer geld sal as gevolg van vertragings verlore gaan. Werkers het verwoesting gesaai, vensters gebreek, gebouwen afgebrand en voertuie beskadig. Die politie het traanrook teen die oproermakers gebruik. Die ontvangsgebouw by die hoofhek is uitgebrand en een aantal voertuie ook. Die wrakke lê langs die pad. By die kontrakteurse woongebiede Dunes en Fynbos is die eetsale verwoes en die kroeg en kantien geplunder. Dit is wat oor is van die kantore van een van die hoofkontrakteurs op die perseel, Chicago Bridge and Iron. Hulle projekkantoor is op die grond afgebrand en daarmee saam rekenaars, dokumentatie en tekeninge. Dit is alles verwoes. Die maatskappy is verantwoordelik vir die eistermaakproses op die perseel en dit kan vertragings veroorsaak en verlies van miljoene rande. Bernard Smith, voorsitter van Saldanha Staal, het noodvergaderings van die bestuur belê om die geskil te besleg. Die staalaanleg nader voltooiing, maar die indienstelling kan vertraag word. Die nationale president van die Metaal en Elektriese Werkersvakbond, Russell Seiba, sê die vakbond keur die verwoesting af, maar dit kon verhinder word. 40 busse het opgedaag om werkers huis toe te neem. Hulle is ook 'n klein vakansiebonus uitbetaal. Meeste kontrakwerkers sal weer dinsdag na 5 afdae op die perseel terugwees. Die verlies aan werksure sal miljoene rand beloop. Charles Pauw, Saldanha Staal aan die Weskus.